In Genesis 14 lees ons dat Abraham van 'n suksesvolle gijselaars bevrydingssending teruggekeer het, nadat hy sy broerskind Lot en sy gesin en die ander mense wat uit Sodom weggevoer was, gaan red het. Die koning van Sodom was so dankbaar teenoor Abraham, dat hy al die buit wat teruggebring was aan Abraham wou gee. Abraham het nie net die aanbod van die hand gewys nie, maar hy het ook 'n tiende van alles wat hy besit het aan Melchisedek gegee. Onmiddellik na Abraham se tiende betalingsondervinding, het die Here in 'n gesig aan hom gesê: "Vrees nie, Abraham. Ek is vir jou 'n skild en jou loon is baie groot." Genesis 15 vers 1. In werklikheid het die Here aan Abraham gesê: "Moenie besorg wees nie. Ek sal jou beskermer en jou voorsiener wees." En toe heel wat later het Moses vir Israel, net voor hulle die land Kanaan sou binnegaan, gesê: "Julle moet nou keurig die hele opbrengs van jou stad, wat jaar vir jaar uit jou land uitspruit, verdien, dat jy kan leer om die Here jou God altyd te vrees." Ellen G. White skryf in Testimonies for the Church, deel 3, bladsy 393, die volgende: "Daar was van die mens selfs so lank gelede as in Adam se tyd verwag om gawes vir godsdienstige doeleindes te gee voordat die bepaalde stelsel aan Moses bekend gemaak was." Wat beteken hierdie alles vir ons vandag? Bestudeer hierdie week se les as voorbereiding vir Sabbat, 21 Januarie.